Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier vandag in Langebaan en ons het die voorreg vandag om met Chris te gesels van The Guys. Maar Chris is 'n man wat vele hoede dra, wat vele goeders doen, maar ek gaan nie baie praat oor hom vandag nie. Ons gaan vir hom aan die woord sit, Chris, en jy gaan vir elkeen van ons kykers vertel wat doen jy. Môre Chris. Goeiemôre Anita. Baie dankie dat ons die geleentheid het vandag om bietjie by jou te kuier. As jy vir ons kykers kan vertel, The Guys, wat doen julle? Wat doen julle nie? Wat en doen ons hoekom doen julle en wat dit? doen ons nie? The Guys is 'n multi-faceted groep mense wat gekwalifiseer is in hulle fields. Op die huidige oomblik het ons the driveway guy, the painter guy, the elderly person guy, Compass, waartoe ons nou gaan terugkom, the handyman guy, the flipper guy, the diaper guy, the property manager guy, the tech guy wat al jou IT dingetjies vir jou uitsort, the accountant and business economist guy, the gardener guy, the chef guy, the baker guy, the plumber guy, the aluminium and glass guy, the tree felling guy, the pool guy, and the garage door guy. It's a lot of guys. It's a lot of guys. So die hele ding hoe die guys bymekaar gekom het, is ek is 'n addictions counselor wat ook in die filmindustrie in Kaapstad gewerk het vir amper 2 dekades en ja. Ons los hy blank tussen, los ons maar daar. Ek is nou 9 jaar skoon en ek het the guys heeltemal begin as gevolg van my persoonlike ondervinding. Met veral na ouer mense kyk, deurdat my ma stroke gehad het en ek het toe na my pa gekyk en sy gesondheid het 'n bietjie agteruit gegaan en hy is toe ook in frail care gesit en daar het my passie ontstaan. Ek het na my pa gekyk het en ek het gesien dat ja, dis net so baie vinnig en jy is 'n hele ander mens wat jy was 6 maande terug. So ons het 'n ek het the guys het the elderly care guy, maar dit is net AKA Compass. En Compass staan vir companionship and assistance for senior support. Okay. Ons het drie pakkette op die oomblik. Die basic 499, the standard 799 and the boss 1499. Wat ons doen by Compass is ons probeer om eerstens seker te maak dat hulle nie afgerip word, is dit die woord? Ja. Deur mense nie, want oom Johnny wat 76 is, hy loop en hy kap nog aan, maar hy wil nie, kan nie op die leer klim en daai nice lug. Hy lyk mooi, maar hy ding los draai en die bulb change nie. So hy bel ons, ons kom uit verniet, hang op wat se pakket hy is. Ons kom uit verniet en ons kom sit vir my bulb in. So dat hy hoef nie enige dienste vir electrical company van 'n call out fee of 350 te betaal nie en hy hoef dan op 'n van die dag nie R550 te betaal vir 'n light change nie. Dis fantasties. Julle, ek is nog nou nie so senior nie, maar ek is amper senior en ek sukkel altyd om 'n handyman te kry. Ek bly nou nie 'n Langebaan nie, maar dit is 'n wonderlike konsep. Ja, so ons het almal enige iets wat by jou huis verkeerd kan gaan, bel jy vir ons. Ons het iemand wat specialize in handyman, in garage deure. Partykeer as dit load shedding is en almal het nie inverters nie, dan trek hulle daai oranje knoppie en dan val die hele garage af en die kabels kom van die wiele af en daar sit jy. As jy val, bel. Ons kom jou help dadelik. Enige tyd van die dag. Ons is available van 7 in die oggend tot 11 in die aand, maar emergencies en daai tyd, daar is altyd iemand wat op 'n emergency is. So Tannie Gerda 2 uur in die oggend val oor 'n mat trip terwyl sy toilet toe gaan. En daar's issues en die ambulans hoef nie gebel te word nie, maar ons moet net gaan help om die tannie op te kry weer en in die bed te kry en wat ook al. Fantasties, hoor. En ons het 'n caregiver wat nou 27 jaar in Engeland outehuise gerun het en as caregiver gewerk het op ons span. So en hy het ons nog 'n paar ou tannies wat ook wil help om met die ouer Die tannies ander te te help. praat. Ons het 'n paar jong dametjies wat soos die mense se kinders kan raak, wat ek bedoel. En die pakket gaan nie net daaroor nie. Die bospakket sluit in ons hou jou huis buiteom skoon en jou driveway skoon en jou tuin perfek vir daai the boss package. Ons het professional chef, 'n chef op ons team wat saam met Ruben Riffel gewerk het en ja, ook so klein bietjie met Gordon Ramsay, die mekaar was op 'n tyd toe hulle hier opgepak het by die One and Only. En so wat hierdie persoon kan doen, is as jy 80 jaar oud word en jy wil 5 of 6 vriende oornooi, sal die persoon kom kuier vir julle. So julle kan net rustig wees. As jy en die tannie 'n Weskus strip wil vat en 'n seafood platter en paternoster gaan eet, dan vat ons julle daartoe. Teen minimale kostes wat net, verstaan nie, skyrocketing nie. So hierdie is eintlik hierdie wat julle doen het, is baie liefde georiënteerd. Dis absoluut, ons logo of slogan is "How can we help?" Ja. Maar Chris, jy het my iets vertel van the flipper guy. The flipper guy. The flipper guy, hierdie is 'n persoon wat elke Saterdag 'n uitstalling van klere en dinge wat jy nie gewoonlik kan kry nie, brands uitstal Hier by die square, by Mara Square. By Mara Square elke Saterdag is die flipper guy daarso. So as jy enige iets nodig het, gee die flipper guy 'n message op the guys Langebaan Facebook page, 'n message of gaan straight na die website toe en sê, "Kan jy dit vir my kry teen 'n goeie prys?" Nou Chris, ons kan nog 'n keer kom kuier asseblief. As jy nie omgee nie, sal ons graag 'n opvolg wil maak op vandag, want ek dink daar is so baie ander guys waar ons nog glad nie by uitgekom het. En ek sien later weer vir julle. Mooi loop.